Hier is hulle nou, Mawa links, Manu regs. Ek gaan so 'n klein bietjie inzoom net om te sien. Die kleure is nogals bedrieglik. Hulle lyk redelik dieselfde. Baie interessant, die geure het heeltemal verskillend uitgekom. En nou vir die watertoets. Ons gaan eers die Manu insit. Tweede die Mawa. Daar is hulle. En dan gaan ons 'n bodemtoets ook doen. Daar gaan die Manu. Daar gaan die Mawa. Dadelik kan julle sien. Kyk hoe laat waai die Mawa met die kleur. En kom ons gaan kyk wat doen die Manu. Twee totaal verskillende kleure. Een is 'n helder geel, een is 'n helder groen. Daar is Manu. Kyk sy reaksie en kyk so nou en dan die fizzie wat tevoorskyn kom. En dan gaan ons na Mawa toe. Daar kan julle sien kom die straaltjie van bo af tot onder. En onder maak hy sy groen wolkie. En dan styg hy weer op. Manu skiet nie te kort nie. Ons moet net onthou geel is nie so heeltemal opsigtelik nie. So dit sal nou nie so effektief lyk nie. Daar het weer 'n borrel gegaan van die visie en dis wat ons wou gehad het om visse aandag te trek, om so nou en dan vir ons 'n borreltjie op te stuur. Dis maar net 'n suurstofborreltjie wat opgaan en hopelik sal ons so dan die visse aandag dan vinniger trek. Pretoria se waters tot die wêreld se groot verhoog. Is daar 'n man met 'n stok en 'n notaboek vol geloof? Johan de Klerk, wêreldkampioen in sy baan. Hy maak met wysheid as wat kart nie kan weerstaan. Laat nagte se toetse vroeë môre lig tou, waar passie en wetenskap ontmoet.